So het Christus gekom, Jesus Christus, die Seun van God, het hy gekom om te verenig, om alles een te maak? Die antwoord is nee. Hy sê dit self. Hy sê inteendeel, hy sê ronduit, ek het gekom om te verdeel. So waarvoor het hy dan gekom? Hy het gekom vir verlossing. Hy het gekom sodat mense anders oor goed kan dink. Maar nie om alles een te maak nie. En ek dink ons verloor partykeer ons verstaan van wat dit beteken om dan, jy weet, Christen wees te definieer, reg te definieer ook in die samelewing. Wat sy gelowiges aanbetref, die gevolg, die kerk as jy wil. Ja, daar moet eenheid wees. En daar is nie. Dis seker een van die mees verdeelde organisasies wat daar is, as ek nou 'n bietjie meer aan die geïnstitusionaliseerde kerk dink. So ja, dis sad. En daar's die werk. Maar wanneer dit kom by ons verstaan van wat Christus kom doen het, die waarheid verdeel. En daarom sal daar altyd hierdie verdeling wees. Hoe ons daarmee omgaan, aha, met empatie, met werklike omgee, met liefde, dis iets anders en net so belangrik of nog meer belangrik. Net 'n gedagte. Rook hom in jou pyp.